Kom ons sit dit so, vir die wat wil staan is baie welkom, dan gaan ons net 'n gebed saam doen. Hemelvader, ons lees in die woord, toe die disippels na ons Here Jesus gegaan het en vir hom gevra het, Meester, leer ons bid. Het U hulle geleer om te bid, Onse Vader, wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom en laat U wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. En dis vanmôre ons gebed, Here, dat U heilige naam verheerlik sal word. Here, dat U koninkryk sal kom en dat U wil sal geskied. In ons lewe, Here, in die lewe van ons geliefdes, maar Here ook landswyd en wêreldwyd. Want ons weet die wil van die Here is die pad wat U vir ons in die woord kom wys het, wat vir ons lei na die lewe van ware geluk. Somtyds dink ons, as ons deur stryd en krisisse gaan, het ek die regte keuse gemaak, het ek die regte besluit gemaak, het ek die regte ding gedoen. Maar U woord leer vir ons, Here, dat U ons lei, waar ook al ons is, en U sal vir ons selfs deur die dal van doodskade weer lei, sodat ons geen onheil hoef te vrees nie. Dankie vir die God wie U vir ons is, en dankie dat U die getroue leidsman is. Here, die een wat vir ons dra en vir ons bewaar en vir ons opbou in die allerheiligste geloof. En vanmôre wil ons kom bid, Here, vir ons as gemeente, dat U vir ons sal leer om gemeente te wees, soos U dit van ons vra om te wees. Ja, Here, een van sin en een van siel in die Here, van een gees deurdronge, met een begeerte, om 'n lewende getuie vir die Here te wees. Sout van hierdie aarde en lig van hierdie wêreld, om dan ook daar 'n getuie te wees van die lewendmakende krag van God, wat in Christus Jesus ons deel geword het. Here, ons pleit ook vanmôre waar die woord gebring sal word, dat U vir my wysheid sal gee, om dan ook hierdie woord oor te dra, vir hulle wat moet luister, genade om te luister, en dan vir ons almal, Here, 'n gewilligheid om te doen, wat U van ons vra. Help ons om moed te skep, Here, in hierdie moeilike omstandighede, ons sit die televisie aan, en ons hoor wat aangaan, ons luister na wat ons landsleiers sê, die absolute haat wat hulle het teenoor U en U waarheid en U woord en U volk en U mense, en ons wil nie moed verloor nie, maar ons wil vanmôre ons oë na die hemel ophef, want ons weet ons verlossing is naby. Daarom bid ek vir getrouheid, Here, en vir groot genade, sodat ons U in alles kan verheerlik. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word vir U geskenk van God ons hemelse Vader, ook van ons dierbare Here Jesus Christus, en word vanmôre kragtig vermenigvuldig deur die werking van sy Gees hier by ons. Amen. Ons sê dankie vir Renier en vir Eben ook, en al die mensies wat help met die voorsang. Ons is dankbaar dat ons ook so kan saam sing, en die Here so kan loof en prys. Nou vriende, ons gaan aangaan met ons reeks vanuit die boek Psalms. Ons is vanmôre by Psalm 28, en u het seker die tema gesien waaroor ek vanmôre gaan praat. Vanmôre praat ek met u oor God se volk, die volk Israel en die kerk van Jesus. En dit is vir my so wonderlik, terwyl ek voorberei het, dat die dinge wat nou in die Midde-Ooste aan die gang is, so van toepassing is op hierdie Psalm wat ons vanmôre gaan hanteer. En u sal dadelik agterkom wat se vers ons gaan hanteer vanmôre. Ek gaan so 'n bietjie deur die Psalm werk en dan stil staan by die laaste vers in hierdie Psalm onder die tema God se volk, Israel en die kerk van die Here Jesus Christus. Psalm 28 sê, Psalm van Dawid, ek roep U aan, o Here, my rots, draai nie stilswygend van my af weg nie, sodat ek nie, as U teenoor my bly swyg, word soos die wat in die kuil neerdal nie. Hoor die stem van my smekinge, as ek U aanroep om hulp, as ek my hande ophef na die binneste van U heiligdom. Ruk my nie weg saam met die goddelose en saam met die werkers van ongeregtigheid nie, wat van vrede spreek met hulle naaste, maar daar is kwaad in hulle hart. Gee hulle na hulle dade en na die boosheid van hulle handelinge. Gee hulle na die werk van hulle hande. Vergeld hulle na hulle dade. Omdat hulle nie let op die dade van die Here of op die werk van sy hande nie, sal hy hulle afbreek en hulle nie bou nie. Geloof sy die Here, want hy die stem van my smekinge gehoor. Die Here is my sterkte en my skild. Op hom het my hart vertrou en ek is gehelp. Daarom jubel my hart en sal ek hom loof met my gesang. Die Here is 'n sterkte vir hulle en hy is 'n vesting van verlossing
vir sy gesalfde. Verlos u volk en seën u erfdeel en wees vir hulle 'n herder en dra hulle tot in ewigheid. Ons gaan hierdie paar verse saam lees en ons vertrou dat die Here ook die oordeenking van sy woord aan ons harte sal seën en sal heilig. Nou vriende, ons teks van oordeenking het u seker agtergekom, ons gaan vers 8 en 9 hanteer. Daar staan die Here se sterkte vir hulle en hy is 'n vesting van verlossing vir sy gesalfde. Verlos u volk en seën u erfdeel en wees vir hulle 'n herder en dra hulle tot in ewigheid. Die tema van môre dan, God se volk Israel en die kerk van die Here Jesus. God se volk Israel en die kerk van ons Here Jesus. Nou vriende, terwyl ek hierdie week voorberei het ek daaraan gedink dat daar baie in die Midde-Ooste aan die gang is. Ons almal het gehoor van die inval daar in die Gaza streek en daar by die Wes-oewer die 1300 plus Israelies wat dood is in hierdie aanval. En daar is vandag baie preke wat gepreek gaan word daaroor en daar is geweldig sensasie in hierdie prediking en voorspellings en dinge wat mense sê. En ek het besluit ek gaan nie eens daaroor preek nie, tot ek by Psalm 28 gekom het. Want Psalm 28 praat oor God se volk. En die man Dawid, die koning van Israel, waarin ook 'n gebed bid tot God, waarin hy ook sy volk insluit en vir die Here sê, Here, verlos u volk en seën die erfdeel en wees vir hulle 'n herder en dra hulle tot in ewigheid. U sien, die probleem van ons tyd is as ons deur die woord van die Here werk, gee die Here vir ons kosbare, tydige antwoorde op dinge wat aangaan in die wêreld en kan ons vanmôre ook bietjie stil staan en vertrou ek die Here dat hy vir ons wysheid sal gee in die verklaring van hierdie Psalm. Nou vriende, Psalm 28, soos al die ander psalms wat ons reeds hanteer het, is 'n Psalm van koning Dawid waar hy as leier van die volk na die Here roep om hulp in tye van nood. En ek dink dis 'n gebruik wat Dawid in die woord van die Here vir ons deurgangs deurgee, wat ons ook moet hê wanneer daar in ons lewe benoudheid is, dat ons na die Here sal roep. Maar Dawid roep nie net aan die Here vir homself en vir sy probleme nie, maar hy bid ook vir sy volk en vir sy volksgenote en die mense wat deel vorm van hierdie volk Israel, soos ek glo u en ek doen ook. Ek glo nie ons gebede word net gewy aan onsself nie. Ek hoop nie ons bid net heeltyd vir onsself nie. Dit is belangrik om vir jouself te bid en te vra dat die Here jou sal heilig in die waarheid van sy woord, maar moenie vergeet dat jy deel is van 'n mensdom, jy's deel van 'n volk, jy's deel van 'n gesin, jy's deel van 'n familie en het jy ook nodig om vir daardie mense te bid. Baie interessant vriende, en ek het vir julle al gesê in die Sondag wat verby is toe ek die psalms gepreek het, dat die psalms was liedere wat die volk gesing het, die vroeë kerk gesing het en selfs die Here Jesus tydens sy aardse bediening. Die psalmboek was oopgemaak en hulle het dit gesing. Dis hartseer dat ons nie al die wysies het van hierdie psalms nie, maar die inhoud daarvan was kosbaar en die doel met die skryf van die psalms was gewees om elke dag se situasies, omstandighede, worstelinge en dies meer neer te skryf en te beskryf, die ervaring van die skrywer en hoe dit op ons van toepassing is. Die hoofdoel, vriende, van die skryf van die boek Psalms was om ons aandag en is om ons aandag te vestig op die Skepper God, die God van Abraham, Isak en Jakob. En die fokus gaan altyd na sy heerskappy. Die feit dat God getrou bly, sy almag, sy wysheid, sy barmhartighede, sy lankmoedigheid oor mense en dies meer. En daarom is dit die mees geleesde boek onder kinders van die Here, is nie 'n boek in die Nuwe Testament nie, nogal hartseer, want daar's kosbare boeke in die Nuwe Testament, maar die boek Psalms, omdat kinders van die Here soveel aanklank vind by hierdie mense wat hulle ervaring op papier neersit en dan ook God se goedheid en sy genade en sy getrouheid vir ons beskryf. En vanmôre gaan ek baie vinnig deur die eerste paar verse van Psalm 28 werk. Nou baie vinnig is 'n relatiewe begrip by my, so ek hoop u verstaan, maar met die pas wat ek vinnig kan, gaan ek deur die eerste paar, sê 8 verse werk, en dan gaan ek vir 'n tydjie stil staan by vers 9, en hoe lank daai tydjie gaan wees, weet ek nie, en die hele gedagte maar net, ek wil nie iets mis uit die Psalm nie, maar die gebed van my hart is dat ek ook nie te lank sal stil staan by die A-gedeelte, terwyl die B-gedeelte ons fokus vanmôre is nie. Nou koning Dawid begin en hy sê, 'n Psalm van Dawid, ek roep u aan, o Here my rots, draai nie stilswygend
van my af weg nie, sodat ek nie as u teenoor my bly swyg, word soos die wat in die kuil neerdal nie. Nou vriende, Dawid begin hier deur te pleit by die Here, dat die Here nie sy oor sal wegdraai, en sy oor doof sal hou vir Dawid se geroep nie. Dawid het altyd vrymoedigheid gehad in sy gebede tot God, maar daar was nooit 'n arrogansie nie. Daar was nooit 'n familiariteit waar hy met God gepraat het asof God sy gelyke is nie. Alhoewel Dawid koning was, het hy besef dat hy met vrymoedigheid na God kan gaan, en hy vra hier vir die Here, Here, moenie van my wegdraai nie. Jy weet mos hoe werk dit by kinders. Wanneer kinders met mekaar bietjie terg en die ander een begin irriteer, dan draai hy om, hy druk sy vingers in sy ore en hy sê la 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 la. Ek hoor nie meer wat jy sê nie, ek stel nie belang in wat jy sê nie. En Dawid wil vir ons baie duidelik kom leer, God is nie so nie. Partykeer wil die ou vyand ons kom aanhits teen God en vir ons sê, luister, sien jy hierdie God? Jy bid al 6 jaar oor hierdie saak, man. Daar het nog niks verander nie. Hierdie God tart jou eintlik. Hy luister nie. En dan wil ons goed gebruik soos dat my dak is soos 'n koperkoepel en die gebede kan nie deurgaan en ek begin self ondersoek doen vir sonde en allerhande goed wat ek doen in plaas van om God te bly vertrou, dat hy my hoor. Dawid sê, Here asseblief, moenie wegdraai van my nie, moenie aangesig van my wegskuif nie. Dawid erken, vriende, dat as die Here swyg, dan is hy soos 'n man in 'n donker sel. Hy is soos 'n man in hierdie diep put. Hy wil hoor wat God sê, en hy wil graag God se glimlag oor sy lewe hê. Dawid vra, Here asseblief, hoor my, wanneer ek tot u roep, wanneer ek bid, wanneer ek vra, dat u ook vir my sal hoor en antwoord in hierdie saak wat ek voor u voete neerlê. Ek het daaraan gedink, vriende, terwyl ek hierdie eerste vers deurgewerk het, dat ons wandel met die Here moet ook soos die van Dawid wees. Gereeld bid en na God roep, en dan ook vir die Here vra, Here antwoord my deur u woord. Die Here verander miskien nie my omstandighede op daai oomblik nie, maar deur sy woord kom gee hy my 'n kalmte en 'n rustigheid in my hart om te weet, my kind, ek het jou gehoor, ek het geluister, en ek sal antwoord op my tyd, en ek berus daarby. Want ook Dawid sê vir ons baie duidelik in die woord van die Here, al het die antwoorde nie dadelik gekom nie, was daar in sy siel vrede, in die feit dat God geweet het. Ek het hier geskryf, en die waarskuwing vanmôre is vir my en vir jou, dat ons nie 'n koud en kliniese verhouding met die Here sal hê nie. Ons kan nie 'n koue kliniese verhouding met die Here hê om te bid, en as ons klaar gebid het, op te staan en uit te stap, en niks het in my lewe verander, en dit was my eintlik 'n doellose oefening van, ek het gedoen wat ek moes doen, en nou is die Here tevrede, en ek is tevrede, en ek hoop die dag werk vir my redelik goed uit nie. Daar moet altyd hierdie kosbare gesindheid wees van God is my beminde en ek is syne. En ag vriende, dink maar net aan die verhouding tussen 'n man en 'n vrou. Jou vrou kom gou agter as jy koud en klinies vir haar sê, môre. En sy sê vir jou, môre my skat, en jy antwoord nie terug nie. Sê, hoe het jy geslaap? Goed. Onmiddellik kom sy agter, daar's bietjie spanning. En onmiddellik is die verhouding gespanne. En onmiddellik is daar iets wat gedoen moet word omtrent dit. Anderste sal hierdie verhouding skeefloop deur die loop van die dag en miskien op 'n groot argument uitloop. En dis presies dieselfde gesindheid van Dawid. Hy sê, Here, U is my beminde en ek wil hoor, ek wil uit U stem hoor, uit U mond hoor en U stem hoor dat U my gehoor het toe ek met U gepraat het. En God praat met ons deur sy woord, soos hy met Dawid ook gepraat het, vriende. En daarom kan ons vanmôre hierdie vaste sekerheid hê, dat ons kan bid en ons kan vir die Here vra, Here, moenie oor wegdraai nie, moenie aangesig van my verberg nie, want anders te word ek soos een wat in 'n donker kuil wegsak, in hierdie gevangenis. Praat met my deur U woord, dat ek kan weet, U het ook vir my gehoor. Die tweede gedagte, die tweede vers, Dawid sê, hoor die stem van my smekinge, as ek U aanroep om hulp, as ek my hande ophef, na die binneste van U heiligdom. Vriende, eenheid wat ek hier raak gesien het, is dat Dawid het hardop gebid. Ek wil jou vanmôre vra, as jy skaam om hardop te bid. Ek het wakker geword in die môre met 'n pa, 'n ambagsman, wat 4 uur in die oggende opgestaan het, baie keer vroeër, baie keer bietjie later, en dan het hy daar by die eetkamertafel gesit, het die gang deur toegemaak, en dan hoor ek hoe hy bid.
hoe hy ons name voor God noem, en somtyds hoor ek hoe hy stil word, en ek hoor die traan, of die gesnik, en ek hoor hoe hy huil voor God, want hy het met God gepraat. Het jou kind al jou stem gehoor, waar jy met God praat, of is dit 'n privaat ding tussen jou en die Here? Dawid het met God gepraat, hy het hard opgeroep na die Here. Hy was nie skaam of bang dat ander sou hoor dat hy sy krag en sy vermoë van God afkry om te heers nie. As koning sou dit miskien 'n verleentheid gewees het vir ander, of iets waaroor hulle skaam sou wees, want ek is die koning en ek regeer en ek weet hoe om dit te doen. Dawid het gesê, man luister, ek's onnoosel. Ek gaan hierdie hele volk van God in die afgrond in regeer, as ek nie eens wysheid kry by die skepper van hemel en aarde nie. Vriende, hy het homself voor God verootmoedig. Die Here het Dawid se stem geken. En Dawid het God se stem geken, soos hy deur sy woord met hom gepraat het. Daarom is het belangrik dat ons die woord sal lees en sal hoor wat God vir ons sê, en dan antwoord ons in gebed, en ons sê, Here, ons hoor, en hier is ons krisis, en hier is ons probleem, en hier is die stryd waardeur ons gaan, en dis waarvoor ons vanmôre dankbaar is. En dan sê die Bybel vir ons, dat Dawid sy hande opgehef het na die binneste van die heiligdom. Nou, dit was 'n gebruik gewees in die tyd van die volk Israel, om hulle hande op te hef. Dit was 'n tipe van 'n gebruik om ook eer en respek te betoon en te wys waar hulle hulp vandaan kom. Sê die psalmdigter nie vir ons, ons slaan ons oop na die berg, en waar sal ons hulp vandaan kom nie? Nou, ek wil vanmôre vir u sê, vriende, dis belangrik dat ons sal sien, daarom Psalm 134 vers 1, kom loof die Here alle knegte van die Here, wat snags in die huis van die Here staan, hef op julle hande na die heiligdom, en loof die Here, mag die Here jou seën uit Sion, hy wat hemel en aarde gemaak het. Ons gebruik in Suid-Afrika is nie om ons hande op te hef nie, maar ek wil jou vanmôre vra, of jy nou staan, of jy nou sit, of jy nou kniel en bid, wees verseker dat God jou hulpgeroep hoor, en maak seker jy bid. As gebed nie vir ons belangrik is nie, dan is daar een of ander fout in ons geestelike lewe. Dawid het hierdie vrymoedigheid gehad teenoor God, hy het gebid, dat God sy stem gehoor het, ander het gehoor hoe Dawid na God roep. Dan vers 3 tot 5 sê, rit my nie weg saam met die goddelose, en saam met die werkers van ongeregtigheid nie, wat van vrede spreek met hulle naaste, maar daar is kwaad in hulle hart. Gee hulle na hulle dade en na die boosheid van hulle handelinge, gee hulle na die werk van hulle hande, vergeld hulle na hulle dade, omdat hulle nie let op die dade van die Here, of op die werk van sy hande nie, sal hulle afbreek en hulle nie bou nie. Nou toe ek hierdie paar verse bestudeer, toe besef ek, vriende, dat soos Jesus het Dawid Judasse in sy lewe gehad. Dis wat hier staan. Die Bybel sê vir ons baie duidelik, hulle praat met hulle mond een ding, maar hulle harte is op 'n hele ander bladsy. En dis presies wat met Judas gebeur het. Judas het saam met die apostels en saam met die Here Jesus gewandel. Judas het allerhande dinge gedoen saam met hulle. Hy het uitgegaan om die evangelie te verkondig. Intussen tyd was hy besig om hierdie komplot te smee teenoor die Here Jesus Christus. En toe ek daaraan dink, toe besef ek net dat ons as kinders van die Here die gesindheid van Dawid moet aankweek. Soms, vriende, is dit beter om die saak net aan die Here oor te gee. Somtyds is dit net nodig om mense aan die voete van Jesus neer te lê en te sê, Here, u weet, hulle praat met die mond een ding, maar hulle harte bedink teenoor my iets heel anderste. Hulle harte is nie opreg in hulle denke en dit wat hulle later teenoor my doen nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, jy gaan iemand se hart nie verander nie. Slegte nuus, nee? Ons kan baie goed in die lewe verander. Ons kan baie goed rondskuif, ons kan baie situasies vir onsself verbeter en soms word dit slegter, maar die punt is net, as God nie 'n hart verander nie, gaan ek en jy dit nie regkry nie. Daarom moet ons in gebed soos Dawid sê, Here, sal u die goddelose uitsorteer, soos u goed dink, op die tyd wat u goed dink, op die manier wat u goed dink. Luister, as jy in vergelding begin verval, dan raak jy net so skuldig en jou siel en jou wese raak net so bedroef en met hierdie sonde geïnfekteer sodat jy
nie die Here kan dien in opregtheid en in gees en in waarheid nie. Daarom is dit baie belangrik as ons na die woord van die Here kyk, dat ons hierdie waarheid sal sien, dat Dawid sê, Here, deel u met hierdie persone op die manier wat u die beste vind. Dit is so, vriende, dat ons ook daar lees in vers 6 tot 8, dat Dawid se gebed soos altyd in lofprysing en in aanbidding oorgaan. Hoor wat sê hy? Geloof sy die Here, want hy het die stem van my smekinge gehoor. Die Here is my sterkte en my skild, op hom het my hart vertrou en ek is gehelp. Daarom jubel my hart en sal ek hom loof met my gesang. Die Here is 'n sterkte vir hulle en hy is 'n vesting van verlossing vir sy gesalfde. As u verder gaan lees, kom maar weer psalms wat dieselfde bede tot God het. Waar Dawid dieselfde gebed bid tot God, waar daar nuwe probleme kom, maar in hierdie situasie sê Dawid, Here, u het my gehoor. En ek is innig dankbaar daarvoor en ek loof en ek prys u naam. En die vraag het na my gekom, is daar ook in my gebede 'n jubellied wanneer die Here vir my antwoord, wanneer ek vir hom iets gevra het? Is daar in my hart, vriende, ook hierdie gesindheid van blydskap en dit borrel uit oor my lippe en ek sê vir ander dat God het gehoor? Hy het gehoor, hy het die smekinge gehoor en hy het vir my geantwoord en hy het vir my uitkoms gegee. Partykeer neem ons so van selfsprekend as die uitkoms kom, dat ons vergeet dat ons die saak voor die Here gelê het. Daarom wil ek by jou pleit dat jy soos koning Dawid sal leer. Lê die saak voor die Here. Ag, die vyande wat miskien vanmôre teen jou opstaan, lê hulle voor die Here. Maar die belangrikste van alles, dank hom, loof hom, prys hom, want hy hoor jou hulp geroep. En dit bring ons by die laaste vers. En nou moet u moed skep, dis nie die laaste van die laastes nie. Dis net die laaste vers, wat ons nou gaan begin uit mekaar uithaal, om te sien wat aangaan en wat Dawid bid, en hoe dit op ons van toepassing is vandag, en die omstandighede wat tans in Israel heers. Dawid sluit hierdie psalm af, nadat hy hierdie pleidooi voor God gelê het, en die volk ingesluit het in sy gebed, en hy sê in vers 9, verlos u volk, en seën u erfdeel, en wees vir hulle 'n herder, en dra hulle tot in ewigheid. Nou vriende, met alles wat in Israel gebeur en al die dinge wat in die Midde-Ooste aan die gang is, gaan ons ten slotte kyk na die volk van die Here en hierdie woorde wat Dawid gebid het. Die vraag wat ons gaan probeer beantwoord is, het die Here Dawid se gebed verhoor wat hy gebid het? Want hy bid, hy sê, Here, verlos u volk, seën u volk, wees vir hulle herder en dra hulle tot in ewigheid. En as die Here Dawid se gebed gehoor het, want Dawid sê, Here, u het my gebed gehoor, u het die smekinge gehoor, en hierdie woorde van my het nie in die lug verdwyn nie, dit het nie verdwyn nie, u het gehoor. Gaan ons die vraag probeer beantwoord, waarom gaan dit met Israel soos dit gaan? Waarom gaan dit soos dit gaan, en waar pas die kerk van die Here Jesus? Dis nou een ek, weergebore is, as u vanmôre weergebore is, waar pas ons in hierdie prentjie, wat Dawid vir ons skets hier in Psalm 28, en dit wat hy bid oor die volk Israel. Ek gaan dadelik wegval, deur vir u te sê, vriende, Dawid bid dat die Here Israel sal seën, omdat hulle sy erfdeel is. Dit staan daar in Psalm 28:9, verlos u volk en seën u erfdeel. Nou wat is 'n erfdeel? Dit is 'n erfporsie, dis iets wat ek kry, dis iets wat ek verkry het, en die Bybel sê, dat Israel is die Here se erfdeel. Hoekom? Want hy het hulle gekies. Hy het hulle gekies om sy erfdeel te wees. As ons kyk na Israel se geskiedenis, vriende, dan lyk dit vir ons of die Here nie Dawid se gebed gehoor het nie. Dawid bid, hy sê, Here, seën u erfdeel, en Here, wees 'n herder vir u erfdeel, en alles wat Israel belewe tot op hede is nie heeltemal in lyn met dit wat Dawid gebid het, en ons gaan bietjie daarna kyk. Kom ek gee vir julle 'n paar statistieke wat met Israel aan die gang is, die afgelope klompie honderde jare. 100 na Christus word 10.000 Jode op een dag keel afgesny. Op een dag. 10.000 Jode of Israelies. Dis die ene selfe volk, jy moet tog nie die Israel-visie dwaling glo, dat Israel in die Ou Testament is nie die Jode in die Nuwe Testament nie. Dis iemand wat die Bybel nie lees nie, en dis iemand wat polities georiënteerd is in sy kop. Hy kyk nie na wat die teks sê nie. Ek het 'n geval gehad van 'n man wat vir my gesê het, luister, dat hy is afstammeling van die stam van Naftali. Ek sê vir hom, is dit so? Het jy bloedtoetse daarvoor? Het jy enige DNA toetse? Hy sê vir my, nee, ek het nie.
Ek sê, man, ek weet wie jou pa is. En ek praat nou nie leens hier nie, ek het dit van oor 'n tafel gesê. Ek sê vir my, ek weet wie jou pa is. En hy sê, wie? Ek sê vir hom, die duiwel. En hy kyk my aan, eintlik half in weersin, en ek sê vir hom, luister gou, hoor my net uit. Die Bybel sê vir ons, ons het die duiwel as vader, en die begeertes van ons vader wil ons doen, en hy's 'n leienaar van die begin af. En die oomblik as jy sê ek is iemand, en jy het nie bewyse vir wat jy sê nie, is jy 'n leienaar, en dat jy die duiwel as vader, want die een van ons is Israelies nie. Jy en ek is blankes in Suid-Afrika, heidene, wat uit genade gered moet word. Daar is nog 'n klomp dinge wat gebeur het tussen my en die man se gesprek, maar soms is dit nodig, vriende, om mense te antwoord uit die woord, dat die Here vir ons kan leer, en die Here ons kan onderrig. God het 'n volk vir hom gekies, en dis die volk Israel. As jy wonder of jy Israelies, gaan kyk na jou neus in die spieël. Miskien kan jy, ek kan ten minste, seker kwalifiseer. Volgende gedagte, in die 5de tot 7de eeu word duisende Jode in Europa om die lewe gebring. Dawid bid, verlos u volk en seën die erfdeel, en tog gebeur al hierdie dinge met hulle. In die jaar 1096 na Christus verklaar die Rooms-Katolieke Kerk Judaïsme tot 'n sekte en word 'n heilige oorlog teen hulle verklaar. Aan die einde van die 11de eeu het die kruistogte gekom en duisende Israelies is letterlik doodgetrap deur perde. Tussen 1275 en 1290 word die Jode uit Engeland verdryf. In die jaar 1298 word 100.000 Jode in Bavaria en Oostenryk doodgemaak. Tussen 1648 en 1658 word ongeveer 500.000 Jode in Pole om die lewe gebring. In 1945 die Tweede Wêreldoorlog onder Adolf Hitler en Adolf Eichmann, 6,2 miljoene Jode wat doodgemaak is. Het die Here nie gehoor nie? Dawid bid, hoor die Here nie? Kom ons kyk vanmôre 'n bietjie daarna, want u sien, dis belangrik dat ons sal sien wat die woord van die Here vir ons oor hierdie goed leer. Dit is nodig om terug te gaan in die geskiedenis, want baie predikers wil preke gee wat baie sensasie in het, en sekere voorspellings maak, en sekere uitsprake maak, en vir ons sê, luister, die koms van die Here is nou vlak voor die deur, en as jy môre miskien jou deur oopmaak, het alles klaar plaasgevind, en is jy reg om die Here te ontmoet. Ek gaan vir u vanmôre wys, uit die skrif, waarom Israel sit waar hulle sit, wat aan die gebeur is, en wat God se woord sê. En ek sê nie ek het die laaste sê daaroor nie, maar ek dink dis 'n redelike duidelike lyn wat in die skrif na vore kom, wat ons vanmôre moet volg. Nou vriende, eerste gedagte is, dat God het Israel gekies. Ek gaan vinnig daaroor praat. Ons het al reeds daaroor gepraat. Niemand twyfel daaroor nie, dat Israel God se uitverkore volk is, klaar. Dis God se uitverkore volk. Die Here roep vir Abraham in Genesis 12 vers 1, en die Here het aan Abraham gesê, gaan jy uit jou land en uit jou familie en uit jou vader se huis na die land wat ek jou sal wys, en ek sal, hoor hierdie woorde, ek sal, God sal, vir Abraham 'n groot nasie maak, en jou seun en jou naam so groot maak, dat jy 'n seun sal wees, en ek sal seën diegene wat jou seën, en hom vervloek wat jou vervloek, en in jou sal al die geslagte van die aarde geseën word. Met ander woorde, almal sal nie gered word nie, maar uit elke nasie, taal, volk en stam, sal hulle in Abraham geseën word, om hierdie God van Abraham te leer ken, en lief te kry. Deuteronomium 4 vers 20, maar die Here het julle geneem, en julle uit die ystersmeltoond uit Egipte uitgelei, om sy erfvolk te wees, soos dit vandag is. As u die Bybel gelees het, sal u sien, dat alreeds toe die Here Abraham roep, toe sê die Here vir Abraham, dat Israel in Egipte slawe sou wees, lang voor dit gebeur het. Nou sê Deuteronomium 4:20, dat die Here hulle sal uitlei, en dan sê die Bybel vir ons, ek gee vir u 'n paar verse van baie in die Bybel. Deuteronomium 7 vers 7, die Here het 'n welgevalle aan julle gehad, en julle uitverkies. Nie omdat julle meer was as al die ander volke nie, want julle was die geringste van al die volke. Baie interessant dat die Here vandag nog geringe mense kies. Kan ek met respek sê, nie die bruidspaaks van die lewe nie. Ons sê, as Bill Gates net gered kan word, dink net wat kan hy vir God se koninkryk doen. Man, as God Bill Gates wil red, sal hy vanaand op sy knieë wees soos Nebukadneser, hy sal gras vreet soos 'n dier, hy sal roep na God.
as God wil. Ons dink redding is in ons hande, is nie in ons hande nie, is in God se hande. En ons weet nie, miskien doen die Here dit nog. Maar die gedagte is, die Here soek baie keer die geringes, waarom? Om sy krag in hulle te openbaar. Dat mense nie sê, ek is so vernaam en die evangelie naderhand na hulle self trek en die aandag na hulle self trek en Jesus verdwyn op die agtergrond nie. Vers 8, maar omdat die Here julle lief gehad en die eed gehou het wat hy vir julle vaders gesweer het die Here julle met 'n sterke hand uitgelei en jou uit die slawehuis, uit die hand van Farao, die koning van Egipte verlos. So met ander woorde, die vraag wat ons vanmôre moet beantwoord, Dawid bid dat die Here sy volk sal uitlei, sy volk sal seën, omdat hulle sy erfdeel is. Ons het nou gesien die bewys in die Bybel, dat Israel deur God gekies is. God kies hulle. Abraham se sonde het meegebring, dat konflik nou deel is van Israel se lewe. Het jy al so daaroor gedink? Want Abraham het nie na God geluister nie. En ek wil sommer vanmôre hier so aan die begin sê, voor ons sê, ja, ou Abraham, jy ou maat, het jou nie gedra nie. Dis hoekom ons sit waar ons sit, dan wil ek vir jou sê, dan moet jy jou vinger stadig op jou mond sit, of miskien vinnig. En vir God sê, dankie dat hy jou nog verdra vanmôre. En dat hy my nog verdra, want ons het al genoeg gedoen, om God se toorn teen ons op te wek. Maar die Bybel sê vir ons, dat toe die Here vir Abraham roep, het die Here vir hom 'n seun van die belofte beloof. Isak. Nou sê die Bybel vir ons, maar Sarai, die vrou van Abraham, het vir hom geen kinders gebaar nie. Sou sy gebaar het. Ons ken nou die geskiedenis, maar die Here het gesê, Sarai, Abraham se vrou, sal 'n kind baar, en hy sal die seun van die belofte wees. Sarai kan nie swanger raak nie. Hulle is op hulle sene wees. Sara kou haar naels tot in die lewe in, en Abraham is bewerig, hy verstaan nou nie. Jaar in, jaar uit, niks gebeur nie. En toe kom Sarai, soos Eva, met 'n goeie plan. En sy sê vir Abraham, ek het 'n Egiptiese slaaf. Jy weet die Here het my nie toegelaat. Hoor hoe slinks die vyand werk, wanneer dit by sonde kom. Die Here word ingetrek in my sonde in. O Abraham, God het vir ons gesê, ons gaan 'n kindjie hê, en ons is so dankbaar, die Here is so goed vir ons. Maar jy weet, die Here het nie toegelaat om my moeder te word nie. Gaan tog in by my slavin. Hoor jy wat staan hier? Miskien sal ek uit haar gebou word. Nou vra ek jou met trane, my Davy Blue Eyes. Hoe sal Sarai se geslag gebou word uit Hagar se liggaam? Sien u hoe die Satan werk? Hoe mislei hy ons? En Abraham het na Sarai geluister. Hier is vir my net soos in die tuin van Eden. Hier is die vrug, en Adam het geëet. Adam vra nie, Bokkie, waar kry jy die vruggie? Is dit nie dalk die vrug wat die Here gesê het, ons mag nie? Ek herken hierdie vrug glad nie. Ons het al van die ander vrugte geëet, maar die een ken ek nie. Adam vra nie, hy eet net. En die Bybel sê vir ons, en toe Sarai vir Abraham sê, hier is my Egiptiese slavin, Hagar. Sê Abraham, is goed, is reg, dis miskien wat die Here wil hê. En toe raak Hagar swanger. Man, en die dames sal nou weet, wat daar die ervaring is. Ek is dankbaar, ek is nie 'n vrou nie, en ek is baie dankbaar dat die Here my 'n man gemaak het. Nie omdat, maar ek dink swangerskap is nie 'n maklike saak nie, maar hoor wat gebeur. Toe Hagar swanger word, toe wat sê sy vir Sarai? My meesteres, wie dink jy, wie is jy? Ek is nou swanger met Abraham se kind. Ewe skielik, hier is hierdie plan wat Sarai gemaak het, ontplof in haar gesig, en wat gebeur? Sarah trek haar kyk op 'n knop. Sarah is ongelukkig. Jy moet tog nie hierdie goed vergeestelik en dink, hulle was mense wat 6 duim bo die grond gesweef het nie. Hulle was mense soos ek en jy. En Sarai was boos. En sy sê vir Abraham, jag haar weg. Sy sleg. My geslag sou uit haar gebou geword het, maar ek dink sy is die regte een nie. Sy sal slegte kinders hê. En wat gebeur? Abraham jag haar weg. Ek weet nie wat was fout met Abraham op 'n stadium nie. Miskien het hy vergeet dat hy die leier is in sy huis. Ons almal vergeet dit seker baie keer.
Hagar vlug en die Bybel sê vir ons, die engel het haar gekry. Hoofletter engel, heel moontlik Christus. Toe sê die engel van die Here vir haar, gaan terug, Hagar gaan terug na jou meesteres en verneder jou onder haar hande. Verder sê die engel van die Here vir haar, ek sal jou nageslag grootliks vermeerder, sodat dit vanweë die menigte nie getel kan word nie. Ook sê die engel van die Here vir haar, kyk, jy is swanger en sal 'n seun baar en jy moet hom Ismael noem, want die Here het jou in jou ellende verhoor. En hy sal 'n wilde esel van 'n mens wees, sy hand teen almal en almal se hand teen hom, en hy sal teenoor al sy broers woon. Toe noem sy die naam van die Here wat met haar gespreek het. U is 'n God wat sien, want sy het gesê, het ek hier ook gesien, na hom wat my sien. Die hele gedagte net hier is, die vraag wat ons vir onsself moet afvra, maak dit, dat die Israelies, en die Palestyne, of die moslems, of noem hulle wat jy wil, dat hulle nou ewe skielik dieselfde God dien? Verseker nie, volg saam met my. Ek praat met u oor Dawid wat bid, dat die volk van die Here geseën moet word. Hulle is God se erfdeel soos bewys uit die woord van die Here, maar weens hulle sonde, weens Abraham se sonde het konflik gekom. Ons sien dit in die huis alreeds van Abraham. Later sal ons sien toe Isak gebore is, toe jaag Abraham vir Hagar en Ismael weg, omdat Sarah hier daarop aangedring het. Ons moet nie dink, sonde het nie gevolge nie. Jy sit vanmôre hier, jy's jonk, jy's middeljarig, jy's oud, jy dink jy kan met sonde speel, en jy dink jy gaan skotvry aan die ander kant uitkom. Wees gewaarsku, jou sonde sal jou inhaal. Te veel mense dink, en te veel jong mense, en te veel middeljariges en ou mense, in die jare van berading, sit daar in jou huis en hulle dink en hulle sê vir jou, ek het gesondig en ek het A, B en C gedoen, nou moet ons 'n gebedjie bid en alles is verby, vergeet daarvan. Die Here sal jou sonde vergewe, maar die gevolge sal jy dra. Dis wat in Israel se laar besig is om plaas te vind. Die volgende ding wat gebeur in Israel se lewe, uitverkore volk van God, Abraham sondig, Israel se aanhoudende sonde. Hoor, dit sê die Bybel vir ons in Exodus 19:5. Vanmôre het ons Exodus aan 20 hanteer in die wet. Exodus 19, as julle dan nou terdee na my stem luister en my verbond hou, sal julle my eiendom uit al die volke wees, want die hele aarde is myne. En julle sal vir my 'n koninkryk van priesters en 'n heilige nasie wees. Dit is die woorde wat jy aan die kinders van Israel moet meedeel. Het hierdie volk Israel die Here gedien? Bybel sê vir ons, daar was tye gewees, maar hoor wat gebeur in Levitikus 26, gee die Here vir hulle die ander kant van die munt, wat ons nie graag wil lees nie. Maar as julle nie na my stem luister, en al hierdie gebooie nie doen nie, en as julle my insettinge verwerp, en as julle siel my verordeninge afskeid het, sodat julle nie al my gebooie doen nie, en my verbond verbreek, dan sal ek, sê God, dan sal ek, sê God, dit ook aan julle doen. Hoor nou, ek sal verskrikking oor julle beskik. Die tering en die koors wat die oë verteer en die lewe laat versmag. Julle sal ook te vergeefs julle saad saai, want julle vyande sal dit opeet. En ek sal my aangesig teen julle rig, sodat julle heel voor jul vyande verslaan sal word. En julle haters sal oor julle heers, en julle sal vlug terwyl niemand julle agtervolg nie. En as julle dan nog nie na my luister nie, sal ek voortgaan om julle 7voudig weens julle sonde te tigtig. Dis die woord van God aan sy volk, die volk waarvoor Dawid bid, u erfdeel wat u moet seën. By die kruisiging van die Here Jesus, die vervulling van die profeseë, die Messias staan daar, hierdie klomp Israelies, hierdie klomp Jode, hierdie klomp kerkmense, Matteus 27:24, hulle verhoor die Here Jesus en die Bybel sê, en toe Pilatus sien dat niks help nie, maar dat daar eerder oproer kom, het hy water geneem en sy hande voor die skare gewas en gesê, ek is onskuldig aan die bloed van hierdie regverdige man, julle sal toesien. En die hele volk Israel antwoord en sê, laat sy bloed op ons en op ons kinders kom. Is hierdie 'n bloedlyn vloek wat Israel tref? Nee, verseker nie. Die Bybel sê aan hulle wat my haat, das wonderlike kinders van die Here in Israel. Das wonderlike Israelies wat die Here dien in gees en in waarheid, maar die groot groep van Israelies
ontvang op die oomblik God se toorn. Waarom? Omdat hulle God bly verwerp. Jy moet dit tog nie miskyk nie. Hulle is nie slagoffers nie, hulle is rebelle teenoor God. En ons moet dit vir mekaar sê vanmôre, want u en ek is ook rebelle, gebore. Daarom het ons ook die Messias nodig gehad, soos hulle die Messias het. Daar is te veel groepe in die kerk gestig, om met sentiment na die Jode te gaan. En hoor wat ek vandag vir u sê, daar is hoeveel groepe wat met die Jode ooreenkomste gesluit het, Christelike groepe, wat nie eens 'n woord oor Jesus sê nie. Want hulle vat die ou versie, bid vir die vrede van Jerusalem, maar hulle maak nie melding van die vredevors nie. Jesus Christus bring vrede in die gemoed van die sondaar, en ook in hierdie volk, as hulle tot God sal bekeer. Die laaste gedagte, onder hierdie eerste vers, wat ons hanteer het op die 9de vers, A-gedeelte. Die nasies haat die God van die Bybel, en hulle haat sy volk Israel. Hierdie aanval wat kom, hierdie aanvalle wat oor die jare gekom het, en tans ook is, en nog sal kom, is omdat hulle God haat. Wie kan iets aan God doen? Man, al die wapentuig in die wêreld sal nie eers die troon van die Here beweeg nie. Wat nog hom van die troon afval? Nou sê die Bybel, Psalm 2, waarom woel die nasies en bedink die volke nietige dinge? Dawid skryf, hy sê, waarom is die nasies besig om nietige dinge te dink? Die konings van die aarde staan gereed en die vorste hou saam raad teen die Here en teen sy gesalfde en sê, hierdie gesalfde is God se volk, God se koning. Luister, die ANC-regering in Suid-Afrika is onder hierdie selfde oordeel, want hulle haat God se volk. Hulle is 'n nasie wat hulle vuiste bal. Ek glo nie hulle weet regtig waaroor dit gaan nie. Ek dink hulle kyk waar hulle die grootste voordeel kry, dan praat hulle die meeste saam met hierdie mense. Maar dis nie net Israel wat in hierdie benoudheid is nie, Suid-Afrika is in 'n benoudheid. Wêreldwyd is daar 'n benoudheid. Die Bybel sê die konings van die aarde staan gereed en die vorste hou raadsaam teen die Here. Hulle sê laat ons sy bande stukkend druk. U kyk wat in ons skole aangaan, universiteite, in ons boeke wat hulle vir ons gee, in ons regering. Ons wil nie God se waarheid hê nie, ons soek nie sy woord nie, ons wil bandeloos wees. Nou sê die Bybel, hy wat in die hemel woon, God lag. Die Here spot met hulle. Dis asof die Here amper die vergelyking wil tref. Dit is een van hierdie kleintjies wat nou net kan begin loop, hulle beentjies maak so. Jy al gesien as hulle opstaan? Hulle staan so 'n bietjie en waggel en dan gaan sit hulle, hy kleintjie na my toe kom en hy sê, oom kom, ons vat so 'n paar rondes. Amper af die Here sê, man, jy waggel op jou bene. Hoe wil jy my aanvat? Die wêreld waggel op hulle bene. Hoe wil hulle God aanvat? Die Here vind dit heel komies dat mense dit wil doen. Dan sal hy, jy moet tog nie hierdie mis nie. As God praat, moet die mens luister. Dan sal hy hulle aanspreek in sy toorn en in sy grimmigheid sal hy hulle verskrik. Magtige koning Nebukadneser staan op sy balkon en hy kyk so oor sy koninkryk en hy sê ek. En die stem kom en sê jy sal gras vreet soos 'n dier. Jou naal sal groei, jy sal jou verstand verloor totdat ek dit aan jou teruggee en jy erken dat ek God is. Kyk maar wat in Amerika aangaan. Die president daar, 'n godslasterlike man met 'n geskiedenis van God haat. Ek glo nie hy weet hy's president nie. Hy's 'n bespotting vir die wêreld. Hoekom? God wil vir ons leer. Daar is 'n God in die hemel wat sien. Moenie hierdie God uitdaag nie. Hou rekening met hom. Hou rekening met hom. Die Bybel sê in vers 7, ek wil vertel van die besluit. Die Here het aan my gesê, u is my seun, vandag het ek self u genereer. Die volk Israel het nie op die oomblik 'n Messias wat hulle dien nie. Daarom sit hulle waar hulle sit. Jy kan nie by God uitkom sonder Jesus nie, want Jesus was die lam wat gestuur is. Daarom sê die Here baie duidelik vers 8, eis van my en ek wil nasies gee as u erfdeel en die eindes van die aarde as u besitting. Ek sal hulle verpletter met 'n ysterstaf, u sal hulle stukkend slaan soos 'n erdepot. Wees dan nou verstandig, o konings, laat julle waarsku, o regters van die aarde. Dien die Here met vrees en juig met bewing. Vers 12 is belangrik, is die boodskap vir die volk Israel vanmôre. Dis die boodskap vir ons blankes in Suid-Afrika, vir die nie blankes, vir die Indiërs, vir die Asiërs, vir die moslems. Kus die seun.
kus die seun, dat hy nie toornig word en julle op die weg vergaan nie. Want gou kan sy toorn ontvlam, welgeluksalig is almal wat by hom skuil. Beteken nie ons gaan nooit probleme hê, nooit stryd hê, nooit uitdagings hê nie. Maar as ons by die Here skuil, as ons vrede by God het, vergifnis by God het deur Jesus sy seun, is daar vir ons vrede. En die Bybel is baie duidelik daaroor, vriende, dat die Here genadig en barmhartig is. Nou die vraag wat ek moet beantwoord. Het die Here vergeet om Dawid sy gebed te verhoor? Nee. 1000 maal nee. Israel het wonderlike tye van voorspoed beleef, tye van ekonomiese en geestelike groei. Gaan lees die boek Konings en die boek Kronieke. Gaan lees die tyd van Salomo, die koning Hiskia, koning Josia, koning Isia of Isai. Gaan lees, vriende, die wonderlike tye van voorspoed wat hulle beleef het, toe hulle gehoorsaam was aan die Here. My vraag en my voorbereiding was, waar is die Dawids en die Hiskias en die Josias, wat tot God geroep het vir sy uitverkore volk? Waar is hulle vandag in die Israeliese regering? Sê gou vir my. Ons is die sterkste met wapentuig. Ons sal onsself beskerm. Ons red uit die hand van die vyand. Nee, jy sal nie. As God nie hierdie volk in stand gehou het tot op hede nie. Die etnoloog sê dat Israel nog vandag bestaan, is 'n wonderwerk. Die feit dat hulle nog gespaar is 'n wonderwerk, want hulle is 'n klein, geringe groepie mense. God skenk aan hulle genade. Waar is die Dawids, wat geroep het om die seën vir Israel en om die verlossing vir Israel, in hulle nakoming van God se wet? Hulle is vandag afwesig. Hulle verwerp die Messias. Hulle het hom gekruisig. Hulle poog om deur hulle eie mag, hulle self te red van die vyande wat daagliks meer word. Wat moet ons as kerk van Jesus doen? Ek wil u aanmoedig om te bid vir die vrede van Jerusalem. Wat beteken dit? Beteken dit om te bid, Here, help dat Hamas uit die Gaza-strook onttrek? Here, help dat die wreedheid sal ophou? Ons kan dit bid. Ek gaan nie vir u voorskryf wat u moet bid nie. Maar bid om die vrede van Jerusalem beteken dat Israel by die vrede vors, Jesus Christus, sal uitkom. Die Bybel sê daar's geen vrede vir die goddelose nie. Hierdie volk verwerp Christus. As hulle Christus verwerp, verwerp hulle wie? Hulle verwerp vir God. Ons sê baie keer vir die moslems, Allah het nie 'n seun, Jesus Christus nie, en jy's reg. Dis hoekom hulle nie kinders van die Here is nie. Maar die Israelies erken dat die God van Abraham hulle God is, en Jesus sê vir die Jode in die Nuwe Testament, julle die duiwel as vader. En is presies vandag dieselfde. As 'n Jood, as 'n Israelie God nie lief het deur Jesus nie, dan is hy ook 'n kind van die duiwel. En hy het redding nodig by Christus. Dis die boodskap wat die kerk moet bring, dat Jesus bring die verskil. Ons is nie daar om hande te vat met almal met hulle geloofsoortuigings nie. Ons moet vir hulle sê, daar het een gekom op hierdie aarde. En dis wat Dawid sy geloof ingestel het, in die God van die Bybel, wat in die offers wat gebring is, heen gewys het na Jesus, en deur die geloof het hy gered geword, so ook Abraham en die aardsvaders. Ek en jy bid vir die vrede in Jerusalem, maar bid ons dat hulle by die vrede vors sal uitkom. En ek gaan nou vinnig maak, die tweede enetjie is vinnig. Is julle nog reg? Nou is asem skep. Die tweede gedagte. Dawid bid, wees u hulle herder en dra u hulle tot in ewigheid. Psalm 28 vers 9, verlos u volk en seën die erfdeel en wees vir hulle herder en dra hulle tot in ewigheid. Ons weet dat die meeste van die Israelies het nooit by God uitgekom nie. Toe hulle in die woestyn teenoor God gerebelleer het, het daar 2 in die beloofde land ingegaan. Josua en Caleb. Vandag is dit nog dieselfde, maar die gebed bly staan. Die Here het in die verlede die volk geseën in antwoord op Dawid se gebed, en omdat hy 'n genadige God is, en hulle het voorspoed beleef onder Dawid, onder Salomo en Hiskia en daai manne wat ek vir u genoem het. Maar nou vra hy ook, Here, wees vir hulle herder en dra hulle tot in ewigheid. Hier kom die sleutel van ons boodskap.
hoor jy, daar gaan hy in, hierdie groot, swaar houdeer, daar gaan die siedel in, hy draai, ons begin hom stadig oopmaak. Skeniere is nou nie baie goed geolie nie, so ons gaan hom oopdruk, en dan gaan ons hoor wat Dawid gebid het, en hoe dit in vervulling sal gaan. Vriende, hoe kosbaar was die tye van die Here se herderskap. Lees die Ou Testament, Josua lei die volk in die beloofde land, hulle dien die Here met oorgawe, Dawid, Salomo, Hiskia, Josia, dit was tye van vrede, oorvloed, veiligheid en rus, totdat sonde, rebellie en ongehoorsaamheid die volk se deel geword het. Hulle is weggevoer in Babyloniese ballingskap en in Assiriese ballingskap. Hoor wat sê Psalm 137 by die riviere van Babel, daar het ons gesit, ook geween as ons aan Sion dink. Waarom het hulle geween omdat hulle aan Sion dink? Want het hulle aan die goedheid van God gedink in Sion, in Jerusalem, want God is goed vir sy kinders. U moet dit nie twyfel nie. U moet nie daaraan twyfel of het betwyfel nie. God is goed vir sy kinders, God was goed vir Israel. Die Here waarsku Israel, die Here vermaan Israel, die Here stuur profete, hy stuur rigters, hy sê vir hulle, open julle ore en luister. Die volk luister nie, die Here voer hulle weg na Babel. Hulle sê aan die wilgerbome wat daarin is, het ons sieters opgehang. Want daar het hulle, wat ons as gevangenes weggevoer het, van ons die woorde van 'n lied gevra, en wat ons verdruk het, vreugde deur te sê, sing vir ons 'n Sionslied. Hulle vra die vraag, hoe sou ons die lied van die Here kan sing in 'n vreemde land? As ek jou vergeet, o Jerusalem, laat my regterhand aan homself vergeet. Laat my tong kleef aan my verhemelte, as ek aan jou nie dink nie, as ek Jerusalem nie verhef bo my hoogste vreugde nie. Luister, Dawid bid dat die Here hulle herder sal wees en hulle sal dra tot in ewigheid. Daar was wonderlike tye van seëninge, waar die Here hulle versorg het soos 'n herder sy kudde versorg. Maar ek wil vanmôre vir u met sekerheid sê, en u kan dit op die tafels van u hart skryf. Ten spyte van alles is God nog steeds Israel se herder, en sal hy herstel bring, want hy is die verbondmaker. Met wie het God 'n verbond gemaak? Met Abraham, Isak, Jakob. Op die oomblik beleef Israel hierdie hartseer omdat hulle die middelpunt Christus verwerp. Maar kom ek lees gou vir u ten slotte, wat sê die Bybel vir ons in die boek Openbaring? Waar roep die Here vir Abraham in? Genesis. Ja nie, dankie. Genesis. Eerste boek in die Bybel. Die laaste boek in die Bybel sê vir ons wat die uiteinde van Israel sal wees. Hoor wat gebeur in die groot verdrukking. En ek het die getal van die verseeldes gehoor. 144.000 verseeldes. Uit die stam van Juda, Reuben, Gad, Aser, Naftali, Manasse, Simeon, Levi, Isaskar, Sibilon, Josef en Benjamin. God het nie sy kinders vergeet nie. Hy het nie sy volk vergeet nie. Hy sal 144.000 in die tyd van die groot verdrukking, in die laaste boek van die Bybel, wat ek glo ons tans in lewe, sal hy red, en hulle sal 'n getuie wees in die wêreld, dat ons hierdie Messias, Jesus Christus, gekruisig het. Maar hy is die Messias, en ons het ons bekeer tot hom, en nou kan ons lewe om hom te verheerlik. Maar daar is nog een stapie verder. Want Openbaring het, hoeveel hoofstukke? 22. Kom ek lees vir u wat staan in hoofstuk 21, gaan oor die nuwe Jerusalem, wat gebeur daar? En ek het in my gees, en ek is verskoon, en hy het my in die gees weggevoer op 'n groot en hoë berg, en my die groot stad getoon, die heilige Jerusalem, wat uit die hemel van God neerdal. En dit het die heerlikheid van God gehad, en sy lig was soos 'n baie kosbare steen, soos die kristalhelder jaspesteen. Met 'n groot en hoë muur met 12 poorte gehad, soos Israel, soos Jerusalem, die stad, 12 poorte, en by die poorte 12 engele, en hoor wat staan hier, en op die name daarop geskrywe, naamlik die 12 stamme van die kinders van Ismael. Nee, die kinders van Israel. Abraham, Isak, Jakob, in jou nageslag sal die aarde geseën word, en die Here gaan en hy sê, in die eindbedeling sal ek 144.000 verseël, ek sal hulle red om 'n getuie in die wêreld te wees, en dan skryf ek op my nuwe stad se poorte, skryf ek hierdie name van hierdie 12
stamme van Israel. Sal God sy kinders vergeet? Sal God die volk vergeet met wie hy 'n verbond gesluit het? Op die oomblik beleef hulle sy tugtiging. Hulle beleef sy straf omdat hulle sy seun verwerp het. Laat sy bloed op ons en ons kinders kom. Die Israelies wat hulle bekeer het tot Jesus Christus, dien hom vandag. Die ander sê ons wag nog vir 'n nuwe Messias. En die Bybel sê vir ons, tot hierdie waarheid nie tot hulle deurdring nie, sal hulle hierdie hartseer bly beleef, tot dit by hierdie punt kom van die finale oorlog, soos ons lees in die boek Openbaring. Psalm 80, vers 1 tot 4. Vir die musiekleier op die wysie van lelies, 'n getuienis van Asaf. O herder van Israel, hoor tog, u wat Joses so skape lei, wat boor die gerubstroon verskyn in ligglans, wek u mag op oor Efraim en Benjamin en Manasse en kom ons te hulp. O God, herstel ons en laat die aangesig skyn, sodat ons verlos kan word. Die boodskap wat ek vanmôre vir u wil gee, dit sal gebeur. Al is ons ontrou, God vergeet nie sy verbond nie. Hoe pas die kerk van Jesus in hierdie psalm en al die gebeure? Ek en jy is geestelike nasate van Abraham. Glo jy dit? Julle kan my glo, hoor. Hier staan sola scriptura. Ek kan nie foutloos spreek nie, maar ek kan vir u ten minste probeer sê wat die Bybel sê. Die Here sê, julle verstaan dan, Galasiërs 3:7, dan dat die wat uit die geloof is, hulle is kinders van Abraham. Het jy jou geloof in Jesus Christus gestel? Is hy jou redder? Het jy versoening by God ontvang deur Jesus die offer? Dan sê die Bybel, soos Abraham dit ontvang het deur die geloof, heenwyse na Christus, so kyk ek en jy terug na die kruis van Christus, en ons is geestelike nasate van Abraham. Vers 8, en die skrif wat vooruit gesien het, dat God die heidene, ek en jy, uit die geloof sou regverdig, het vooraf aan Abraham die evangelie verkondig. Wat het hy aan Abraham verkondig? Die evangelie in die Ou Testament. Ek lees nie meer die Ou Testament nie, ek lees die Nuwe Testament. Dan is dit goed as jy die Ou Testament begin lees, want die Emmausgangers het Jesus van die psalms en die Ou Testament vir hulle verduidelik alles wat oor hom gegaan het. Die evangelie gaan oor Jesus. Abraham die evangelie verkondig met die woorde, in jou sal al die volke geseën word, sodat die wat uit die geloof geseën is, of geloof is, geseën word saam met die gelowige Abraham. So ek en jy pas in hierdie prentjie in. Ons bid vir Israel, ons bid dat hulle oë geopen sal word, dat hulle geloof in Jesus sal stel, soos ons die voorreg gehad het om te doen. Een ding waaroor ons seker kan wees, soos God aan Israel die finale verlossing beloof het, hy ook sy kinders veilig in sy heerlikheid sal bring. Daar gaan 'n dag aanbreek dat u en ek saam met Israel lof aan God sal bring. Waar ons saam in die heerlikheid sal wees, en ek lees dit vir u voor u nou nie glo wat ek sê nie. Toe sing hulle 'n nuwe lied en sê, Openbaring 5 vers 9, u is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want u is geslag, en het ons vir God met die bloed gekoop uit elke stam en taal en volk en nasie, en ons konings en priesters vir ons God gemaak, en ons sal as konings op aarde heers. Toe sien ek en ek hoor 'n stem van baie engele rondom die troon en van die lewende wesens en die ouderlinge, en die getal was 10.000 van 10.000 en duisende van duisende. Met 'n groot stem het hulle gesê, die lam wat geslag is waardig om te ontvang die krag en die rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. Dawid begin sy psalm en hy sluit sy psalm met 'n pleidooi, met 'n lofgesang en voorbidding vir sy volk. Is dit deel van my en jou lewe? Ek sê vir u, die voorreg wat ons het, is dat ons as kinders van die Here kan bid. In die interim tyd, moenie moed verloor nie, moenie ore uitleen vir elke prediker wat 'n voorspelling maak, 'n datum koppel, vir u sê dat dit en dit en dit gaan gebeur, en God het vir hulle gesê, dit moet ons nou doen. Vergeet daarvan. Israel sit waar hulle sit, omdat die Messias verwerp is. Amerika sit waar hulle sit, omdat hulle die Messias verwerp. Suid-Afrika sit waar Suid-Afrika sit, omdat ons die Messias verwerp. Alhoewel Jerusalem die spulpunt is waarom alles draai, en Christus sy voet op die Olyfberg gaan neersit volgens die profeseë, en dit die spulpunt is en alles draai rondom dit, en almal kyk daarna en almal verwag die Messias, moet een ek nie moed verloor nie. Bid dat die vredevors
ook siele sal red. Leef 'n lewe van heiligheid met jou oë nie op dit wat om jou aangaan nie, maar op die Here wat weet wat aangaan. Ek gaan dit vir jou weer lees. Lees saam met my. Leef 'n lewe van heiligheid met jou oë nie op dit wat om jou aangaan nie, maar op die Here wat weet wat aangaan. Dink u die goed in Israel het, kyk wat het Hamas gedoen. Stouters. Luister, kon God dit gekeer het? Begin Bybels dink. Kon God dit gekeer het? Ja, het hy dit gekeer? Nee. Wat is die doel? Israel, maak jou ore oop. Daar's 'n God wat met jou praat. Suid-Afrika, jy sit met die regering waar jy mee sit, maak jou ore oop en luister, God praat. Luister ons? Nee, ons gaan aan in ons sonde. Daarom is jy kind van die Here vanmôre is. Hou jou oop die Here wat weet wat aangaan. Kyk deur die bril van die woord na alles. Jesus self leer vir ons. En as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing naby is. Ek kan vir jou een ding verseker sê, ons is nader aan die koms van die Here as gister. Dit kan ek jou waarborg. En as die Here ons spaar in ons lewe môreoggend, is jy 'n dag nader aan sy koms. Mag die Here ons uit Psalm 28 versterk, en mag ons uit Dawid se gebed leer hoe om te bid, en ook die Here te verheerlik. Kom ons bid saam. Vader, daar is so baie wat ons moet sê in so kort tydjie, maar dankie vir u Gees wat ons herinner, wat vir ons leer, wat vir ons onderrig. Dankie dat ons vanmôre kan bid vir die volk Israel. Dankie dat ons kan bid vir die mense daar, Here, in die omgewing Gaza en die omgewing daarso, Here, die Wesoewer, Jerusalem self, die omgewing. Ons sien die haat tussen daardie mense vir baie jare nou al. Die haat teenoor u volk, en pleit ons dat hulle by u sal uitkom. Here, wees genadig en barmhartig, want as ons sterwe sal ons voor u die heilige God rekenskap moet gee. En as net een vraag wat gevra sal word is, wat het jy gedoen met my seun Jesus Christus? Help ons, Here, om nie kompromie aan te gaan in ons tyd met ander godsdienstige groepe, deur simpatie te gee aan allerhande goed wat gebeur, en ons is nie duidelik in die aanbieding van die evangelie nie. Ja, ons kan help, ons moet bid, ons moet lankmoedigheid bewys, ons moet waar ons kan hulp gee vir hulle, maar help ons om nie die evangelie aan te pas, om hulle te akkommodeer, en hulle sterf in hulle sonde, en eendag moet ons, Here, rekenskap gaan gee, en siel is in die ewige verdoemenis, omdat ons ontrou was in ons boodskap nie. Dankie dat u 'n verbond met u volk gesluit het, wat geen nasie, taal, volk of stam kan verbreek nie. U weet op watter tyd u die belofte in vervulling gaan bring, en Here, wanneer die gebeur in Openbaring sal plaasvind, tot dan bid ons vir getrouheid, diensbaarheid, bid ons vir heilige lewenswandel, en 'n vaste vertroue in u die God wat alles weet. Here, die Bybel is baie duidelik daaroor, dat u nie 'n behaag het in die dood van die goddelose nie, maar daarin dat hulle moet bekeer. En dan kom die oproep telke male, bekeer jou. Waarom wil jy sterf in sonde? Ons het nie dieselfde oorlog as daar in Israel nie, maar Here, help ons om nie nou gemaklik te raak, en te dink, ag, ek het nog baie jare oor, en dinge gaan eintlik goed by ons nie. U sê vir ons, daar is een tree tussen ons en die dood. Dis die sekerheid waarmee ons hier kan wegstap. Een tree. Daarom sê u vandag, as julle my stem hoor, verhard julle harte nie. As u een vanmôre inluister, hier sit en luister, en hulle ken u nog nie, Here, dat hulle die berekening sal doen, op hulle knieë sal val en sal roep om genade. Want wie weet of môre ooit sal kom. Genadetyd is weldra om, en dan wag die ewigheid vir my en vir jou. Here, ons bid vir genade. En ons bid dat u die naprediker sal wees van u woord. Amen.